Omdat ons dan die vrees van Yahweh ken, probeer ons om die mensen te oortuig. Omdat ons dit ken, ons het in die vorige vers daarvan gelees, ons sien het, ons ken hom, ons weet, hy haat sonde, hy haat ongerechtigheid, hy haat mishandeling, hy haat het as mense mekaar te nakom, en roet hy op met absolute geweld. Nou, omdat ons het ken, waarskie ons mense, dis wat die stam, hy sê, omdat ons dan die vrees van Yahweh ken, probeer ons om die mense te oortuig. Daarom gaan jy na mense toe en sê, weet jy dat hy op pad is, dat jy in die moeilikheid is, maar dat daar toevlug is, dat jy die pad moet volg wat hy vir ons gee, want ek ken hom, as jy nie gereed is nie, is al probleme. Hebreërs 10 vers 11, want ons ken hom wat gesê het, my kom die wraak toe, ek sal vergelde, spreek Yahweh, en weer, Yahweh sal sy volk oordeel. Vreeslik is het om te val in die hande van een levende God. Dit voorspel baie erg dinge hierdie. Wraak beteken, iemand het jou te nagekom, onregverdig, vreeslike dinge aan jou gekom, en binnen in jou is wraak, en jy sê, ek gaan vir jou kry, ek gaan jou vergeld. En wat sê God? Moet dit nie doen nie, ek sal het vir jou doen. My kom die wraak toe, dit word nie afgeskryf nie, dit kom God toe. So nou is daar iemand wat in jou lewe iets verskrikliks aan jou gedoen het, wat het beplan het, het gesê, ek gaan dit en dit en dit doen, jou kinders ontvoer en hulle aan gaan verkoop, vreselike goede gedoen het, en jy sê, as ek nie daar in die handen kan kry, kyk, ek maak van hom fin vleis en frikadelle. Maar, nou wat sê vader, wacht, ek gaan dit doen, my kom die wraak toe, so dit gaan vergeld word, behalwe as die persoon tot inkeer kom, en sê, wat het ek gedoen, want vir hom is daar ook genade, maar as hy het nie gedoen het nie, is Godse wraak op hom. God kom nie terug, en allemaal is verlos nie. Bitter min is verlos, min sal die weg vind, ongelukkig gaan die meeste Godse wraak ervaar.